Jy's hierso op Ingezoom saam met Jacques de Priester en ek is hierso backstage by Jukebox. Zoom in, zoom saam in. met die ongelooflike. Hier is hy, Pieter Koen. Hallo julle. Saam met die ongelooflike Jacques. Ag asseblief. Ons is hier. Ek gaan nou saam met jou op ons show nou Kan nie wag wees, nie. Kan nie wag nie. Daar's Gina, sy doen jou make-up. Doen Gina altyd die make-up? Sy doen altyd die make-up. Ek Is dit? vertrou haar met my make-up. Trou jou. Ja. Hoe oud laat sy jou gewoonlik lyk? Sy laat my gewoonlik so enigiets tussen 24 en 28. Laat sy my lyk. Is jy seker? Kom ons zoom net bietjie in laat ons kan sien. Ja. Nee, ek moet sê jy lyk baie goed. Maar Pieter, sê gou vir my, jy doen al hoeveel jaar? 4 jaar omtrent dat jy Jukebox doen. Ja, amper 5. Dis al amper 5. Ja, tyd vlieg. En hoe voel jy geniet jy dit nog? Kan dit nog lekker wees om elke Saterdag hier te kom aan 'n simpel Afrikaanse sangers te interview? Nee, is dit lekker? Dit bly lekker. Ek dink as 'n ou droom gehad het om nog altyd so iets te doen. Ek dink Jukebox is baie lekker, want Jukebox is 'n rustige program en dit verleen hom daartoe dat dit 'n regtig kuierprogram raak. Ja. Sien, ek het nou al geleer om die oë ook op te tel. Hoorie maar, dames en jy here. lyk omtrent soos 'n supermodel, hè. Maar ja, ek geniet dit week na Ja. week. Is baie lekker. So nou en dan, soos hierdie week was ons nou weg met 'n skole toer en goed. Ou is maar bietjie lam en goed, maar die oomblik as hulle sê aksie, dan gaan ons. Maar jy's 'n mens. Jy Ja, nee, ek geniet is baie mense, lief want vir ek het nou een keer vir jou ingestaan op die Jukebox en Jy het dit baie goed ek het gedoen, 10 baie jaar ouer geraak net in daai uur. Wat twak. Nee, want ek meen mense bel in dan praat julle daar in die dak en dan weet jy nie waar moet jy kyk nie en kan hulle nie hoor nie en so aan, maar baie keer is mense ook maar eienaardig, maar jy hanteer dit so goed. Veral as 'n kind bel. Ja, Hallo oom. Dis so embarrassing. Maar as 'n mens mos 'n pa is soos jy, dan raak ja, die ou skrik jouself af oor die oom, maar gelukkig, ek dink die feit dat ons ook kinders so goed het maak het makliker dat ou met hulle kan Kommunikeer. assosieer en kommunikeer. Hoorie, maar ek moet jou komplimenteer. Jy's goed met van ou mense, kinders, almal. Jy's regtig 'n Afrikaner se ou. Ja, baie baie dankie. Want net dit vat een om nog een raak te sien. hoor. Nee, ai, is dit. Ja, nee, ons gaan nou nie na gister reis vir daai ene nie. Ek hoop ek en jy kan binnekort ook op reis na Ek hoop gister ook so. gaan. Regtig, ek het vir hulle gesê, daai Toyota mense het sulke lyste en maar ek dink dit gaan nog gebeur. Asseblief mense, kom, dit sal baie Ek lekker wil sien wees. waar Pieter Koen groot O, en ek wil graag vir die mense wys en vertel van my grootwordjare. Hoor hier so een vraagie nog. Ja. Wat doen jy as klomp vrouens jou wil hê op die plattelandse dorpe? Ek hol pappa, ek hol. Hardloop jy? Maar dit gebeur nie. Onthou net, maar ek, nee, ons is nou nie almal 'n Jay of 'n Bobby of so nie. Steve of 'n Steve of so nie. Nee, wat? Ag, Ek het gelukkig nie daai probleem nie. Jy lieg, kyk hoe hy pragtige blou oë. Okay, maar dankie dat ek vanaand op jou show kan wees. Ek hoop dit gaan lekker. Dankie man, dis altyd lekker om jou ook hier te hê en dankie vir die vinnige gesels. En ek hoop jy is nog baie jare op Jukebox. Akkoord op daai Dis ene, deel my van ons kultuur op hierdie stad. Ag, baie dankie, ek waardeer. Okay, jy's op Ingezoom saam met my, Jacques de Priester. Ek moet nog vir my make-up gaan. Hy gaan nou En dankie ons in. hy het klaar vir sy make-up, hy's besig. Ingezoom. Dankie Pieter.